Ons is hier in studio besig om deel van die score op te neem vir eintlik nogal baie. Ons is hier saam met Marit Slaats en ons gaan vir julle 'n behind the scenes glimpse gee van hoe die musiek gaan klink en eintlik nogal baie. Kyk vir jouself. Kijk, ons gaan voor het derde pas. Mevrouw, ik Bass, gitaar en dan Jeffries. Waar is jy? Wonder, waar is jy? Waar is jy? Wonder, waar is jy? Eintlik nogal baie.